Genade, wat 'n dag vandag. Okay, ek wil gou 'n bietjie met jou gesels vanaand, gryp 'n koffie. Kom ons gesels 'n bietjie oor ons kinders en oor homeschooling. Julle, ek het vandag omtrent myself mal gebel. Ek soek 'n homeschooling sentrum wat naby ons huis is, wat met Carly kan help met haar muffled gehoor probleem. En ek het vandag myself doodgebel, julle. Ek het soveel plekke gebel. En ek het uiteindelik op een plek afgekom wat naby genoeg is en wat ook Think Digital doen en hulle verstaan, want ek hou van Think Digital, nee, Think Digital se program. Ek het al Brainline probeer, ek het Impact probeer, ek het soveel, ek het Saving Grace probeer en Think Digital is net maar die beste gewees sover. So vanoggend het ons gou-gou, Carly het my wakker gemaak vanoggend, kan jy glo. Sy is like, word wakker, dis vandag, sy is nuwe opgewonde omdat ons in die nuwe huisie is. So opgestaan gou-gou saam met haar vanoggend en haar tutor gaan haal wat nou haar help. En toe het ons teruggekom huis toe, hulle het begin met skool wat ek het begin huis skoonmaak. En halfpad deur al hierdie skoonmaakgoeders en so aan, toe kom ek agter, ek dink Carly mis sosiale interaksie. Jy sien, dis is die een probleem wat ons as huis, as mamas het mos nou, is daai sosiale interaksie probleempie, nê? So, ek soek 'n klein plekkie waar Carlietjie kan deel wees van maatjies, maar waar dit nie oorweldigend sal wees nie en waar sy nog steeds persoonlike aandag kan kry. Very tall order, very tall order. So môre gaan ek twee plekke sien. Die een is 'n plekkie hier naby ons. Ek is nie seker wat se plek se naam nie. EDP of SAAC of ek weet nie so seker nie. Hulle is hier naby, hulle is in Beacon Bay in Oos-London. Ek gaan môre hulle check en dan gaan ek ook na Beacon Bay Tutor Center toe gaan. En as daar nog opkom, sal ek julle laat weet. En want ek wou gehoor van Parklands, maar Parklands is meer vir autistiese kinders as ek nou kan aflei. So gaan nie werk nie en hulle het 'n waglys wat skrik van hulle 3 jaar waglys. So ja, en Carly is bright. Sy kry 95%. So dis nie dat sy 'n leerprobleem het nie. Sy het meer 'n gehoorprobleem en 'n aandagprobleem. So ja, let's hope for the best. As daar enige mammas is hierso wat vra het oor homeschooling, ek doen dit al vir 'n goeie 4 jaar, reg? So as jy enige vrae het oor homeschooling, sal ek jou help, sal eerlik antwoord. En as daar ander mammas is wat wil advies gee, asseblief doen so. En ja, ek weet Think Digital is die bare bones van skoolwerk nou, maar Carly se aandag is so kort as 'n ertjiepit en ons doen eerder die bare bones en sy doen goed daarin as wat ons vol aan mainstream skool gaan en sy val uit as gevolg van haar gehoor en haar so 'n bietjie ADHD. Maar het ons dit nie maar almal nie. So ja, wat dink julle van die hare? Ek wil eers dit sê. Wat dink julle van die hare? Flip en hel. Vandag toe was ek ook by die gym gewees. Ons het geswem en toe ek by die swembad uitklim, toe is daar toe kom daar by die Virgin Active het mos hierdie GHD's en harders en goed, hè. En toe het ek 'n bietjie sanitizer oor dit gespuit voor ek dit gebruik het. En ek dink dit het mooi gelyk. Ek het bitter lank lank môre gestuit en maar in elk geval. Wat dink jy? Ja, so dis interessant. O ja, voor ek vergeet, ek vir jou vertel nê, die gym storie. Ek het, wag, kom ek gaan dit gaan die opvolgvideo wees. Dis te veel inligting vir een video. Ek is te babbel. Blablabla. Ek dankie dat jy hier is. Dankie vriendin dat jy is. Dankie saam my koffie drink. As daar vrae is, enigiets wat jy wil weet, los dit in die kommentaar. Ek antwoord graag. Bye.